besig met 'n baie amazing reeks op die oomblik wat ons noem ons One reeks en waar ons fokus op liefde. En ons het laasweek het Jacques met ons gesels oor ons calling en ek is excited daaroor want dit laat my baie dink aan dit wat ons besef ons het 'n bydrae om te lewer. Ons het 'n rol wat ons speel in die koninkryk. En ek wil vir jou vra vandag, wat is jou contribution to die koninkryk? Wat het jy om te gee? Wat het jy om te kan bied? Dink 'n bietjie daaraan. Wat is jou gawe? Wat is jou contribution? En hoekom praat ons hier oor? Ons praat oor calling, ons praat oor contribution. Ons gaan volgende week gaan Anneke met ons gesels oor compassion. As jy dink aan hoekom praat ons oor dit? Hoekom moet ons besef ons het 'n calling? Hoekom moet ons compassion hê? Hoekom moet ons 'n contribution maak? En ek wil vir julle wys wat staan in die skrif in 2 Korintiërs 5 vers 14. Daar's 'n rede hoekom ons praat hieroor. Want die liefde van Christus dring ons. Die liefde van Christus dring ons. Dit is die motivering vir alles wat ons doen. Alles wat jy sien, alles wat jy hoor, alles wat jy beleef, dis die motivering, die liefde van Christus dring ons. Wanneer jy hier sit vandag en jy vra vir jouself, wat is jou contribution? Wat kan jy gee? Wat kan jy bied? Moet jy weet, jou motivering is die liefde van Christus. His love. Ek wil 'n voorbeeld vir julle verduidelik van 'n ambassadeur. Ek het baie keer al gehoor waar mense sê, ons is ambassadeurs van God. Wie van julle het dit al gehoor? Ons hoor dit gereeld. En ek het dit altyd gesê ook. Ek is 'n ambassadeur van Christus. Maar wat beteken dit vir my? Ek het altyd gedink aan 'n gewone ambassadeur van 'n land, verteenwoordig obviously daai land in 'n ander land, nê? Maar dit het net tot daar ver gegaan. Ek het nie gewerk in 'n ambassade nie. Ek ken nie iemand wat werk in 'n ambassade nie, so ek verstaan nie dieper nie. Maar as ek kyk na 'n ambassadeur van Christus, het ek 'n bietjie dieper gedink daaraan. Ek besef 'n ambassadeur van, kom ons kies 'n land, China. As hulle hier in ons land is, nê. Nee, wat sal hulle doen? Hulle verteenwoordig China. Maar is dieper as dit. Dit beteken dat die ambassadeur van daai land, die oomblik wanneer hy iemand groet, dan groet hy daai persoon op 'n manier wat daai land verteenwoordig. As hy sit aan 'n tafel en hy eet, sy maniere verteenwoordig daai land. Die manier hoe hy praat, dit wat hy sê, verteenwoordig daai land. En ek besef, as ons praat van ambassadeurs van Christus, alles wat ons doen, gaan in hierdie wêreld wys wat die koninkryk van Christus is. Stem julle saam? Die manier hoe ons praat, die manier hoe ons met ander praat, die manier hoe ons werk, die manier hoe ons wandel, dit wat ons doen, alles wat uit ons mond uitkom, verteenwoordig Christus. Ons calling, ons contribution wat ons maak, is nie net om ons koninkryk te bou en te verteenwoordig nie, maar het verteenwoordig Christus in. So wanneer jy hier is, het jy 'n rol om te speel. Dit wat jy doen verteenwoordig Christus. Nou ek wil gou drie goed noem van dit wat jy met jou lewe doen. Daar's drie voorbeelde. Wat doen ek en jy met ons lewens? Die eerste een is, jy kan jou lewe mors. Ons kan ons lewe mors. Ons kan kies om dit te doen. Of, ons kan die lewe sien as iets om te spandeer. Of, ons kan die lewe sien as 'n belegging. En dis waar ek wil stil staan volg. En ons kan ons lewe sien as 'n belegging. Ek wil gou vir jou lees, en jy is welkom om soontoe te blaai, in Matteus 25. 'N deel wat ons baie goed ken, baie al gehoor het, maar ek wil gou stil staan daarby vir 'n oomblik. Matteus 25 vanaf vers 14. Jy is welkom om soontoe te blaai. Hoe lyk 'n lewe met belegging? Jy
Jesus vertel 'n storie en hy sê, want dit is soos 'n man wat op reis wou gaan en sy diensknegte roep en aan hulle sy besittings toe vertrou. En aan die een gee hy 5 talente en aan die ander 2 en aan die ander een aan elkeen na sy vermoë. En hy het dadelik op reis gegaan. En die een wat die 5 talente ontvang het, het daarmee gaan werk en 5 ander talente gewin. Net so het die een wat die 2 ontvang het, self ook 2 ander verdien. Maar hy wat die 1 ontvang het, het in die grond gaan grawe en die geld van sy heer weggesteek. En na 'n lang tyd het die heer van daardie diensknegte gekom en met hulle afgereken. En die een wat die 5 talente ontvang het, kom en bring 5 ander talente en sê, meneer, 5 talente het u aan my toevertrou, hier het ek 5 ander talente daarby verdien. En sy heer sê vir hom, mooi so, goeie en getroue diensknegt, oor weinig was jy getrou en oor veel sal ek jou aanstel. Gaan in die vreugde van jou heer. En die een wat die 2 talente ontvang het, kom ook en sê, meneer, 2 talente het u aan my toevertrou, hier het ek 2 ander talente daarby verdien. Sy heer sê vir hom, mooi so, goeie en getroue diensknegt, oor weinig was jy getrou, oor veel sal ek jou aanstel. Gaan in die vreugde van jou heer. En die een wat die 1 talent ontvang het, kom ook en sê, meneer, ek het u geken, dat u 'n harde man is wat maai waar u nie gesaai het nie, en by mekaar maak waar u nie uitgestrooi het nie. Omdat ek bang was, het ek gegaan en u talent in die grond weggesteek. Hier het u wat aan u behoort. Maar sy heer antwoord en sê vir hom, jou slegte en leie diensknegt, jy het geweet dat ek maai waar ek nie gesaai het nie, en by mekaar gemaak waar ek nie uitgestrooi het nie. Daarom moes jy my geld by die wisselaars gestort het, en ek sou by my koms wat aan my behoort met rente ontvang het. Neem dan die talent wat hom weg, neem dan die talent van hom weg, skies, en gee dit aan die een wat die 10 talente het, want aan elkeen wat het, sal gegee word, en hy sal oorvloed hê, maar van hom wat nie het nie, van hom sal weggeneem word, ook wat hy het. Heavy skrif. Maar wat leer ons hier uit? Ek wil so 'n paar goed uitlig. As ek dit lees, vra ek vir myself, wat moet ek met my lewe doen? Ons het nou klaar stil gestaan by die 3 voorbeelde daar, maar wat moet ek doen met my lewe? Uit Matteus 25 lees ons dat ek met my lewe 'n contribution moet maak. My lewe beteken iets. Ek kan nie dit mors nie. Ek moet 'n contribution maak. Ek moet my lewe sien as 'n belegging. En al hoe ek dit kan doen is om te verstaan dat die eienaarskap van my lewe daar is en alles wat ek het nie myne is nie. Besef julle, alles wat ek het behoort aan die Here. Ons het iets om te bied. Ek het as ek dink aan eienaarskap en ek besef God is die eienaar van alles wat ek het. Soos in Matteus 25 vers 14 staan daar, soos julle gelees het, want dit is soos 'n man wat op reis wou gaan en sy diensknegte roep en aan hulle sy besittings toe vertrou. Jy kan daardie woord sy omring. Want ek besef alles wat ons het, alles, ons talente, dit wat uit ons bestaan, behoort aan God. En die rede is, ons kan iets daarmee doen. Dis sodat ander mense daarna kan kyk, daarvan kan geniet en beleef wat die koninkryk van God is. Alles wat ek het behoort aan God. Ek wil gou 'n oomblik vat en vir julle 'n video wys van iemand in ons kampus wat 'n contribution gemaak het. Die brand begin en die Vrydag het met hulle my gebel en gesê ons moet God op haar gekry dat ons moet hemde maak en die winste gee vir die huis aan fondse, toe vir ons supplier wat ons so pas 'n week terug gekry het. Hy weet nog niks van ons, hulle ken ons nog, ons het gesê gaan aan en nou het ons sê stop alles. Ons moet nou die projek aanpak. Met hulle het met hom gepraat en hy het gesê is reg, hy stop alles, hy sal die skerms maak wat gewoonlik 2 weke vat en by dit het hy gesê, om te help sal hy vir ons al die printing verniet doen. En dit van 'n supplier wat ons, van 'n printer wat ons nog nie ken nie. Matilda toe die verskaffers van die klere gebel en vir hulle gesê, dis wat ons wil doen, het hulle vir ons die navy hemde en hoodies. Hulle gesê hulle het,
En om ons uit te help, sal hulle vir ons die produkte teen kost gee. En nie net dit nie, hulle sal dit vir ons invoice uit 'n sister company uit wat nie baie geld maak nie, so ons ook die wet op kan betaal nie, om nog meer winste te kan gee. Waar het gewoonlik omtrent 2 weke vat net om 'n skerm te maak, het ons Vrydag begin met die ontwerp. En wat ons 6 maande gevat het van sukkel, het God binne 2 dae. Ons het 120 items daai Woensdag gehad wat ons kon begin verkoop. Binne 2 dae het God gedoen wat ons nie in 6 maande kon doen. Dit alles begin deur net te luister vir die Heilige Gees. As hy iets op jou hart lê, ontdek jy nie die fondse of die resources nie. Jy moet net luister. Doen wat die Heilige Gees vir jou sê, wees gehoorsaam en God sal help. En wat ons ook uit hierdie journey uit geleer het is, daar's 'n rede hoekom ons wag. Partykeer as jy so moedeloos en jy kan nie reg nie die pad vorentoe sien nie, jy wonder wanneer gaan God deurbraak bring en alles se timing was so perfek dat ons net in awe gestaan het. Daai Vrydag was ons soos, wow, hierdie God is so amazing. Alles was die moeite werd om by hierdie mense uit te kom en hierdie projekte kan aanpak en sommer amazing. Iemand het al besef, hulle het iets wat hulle kan bied. Ek voel net so in die oomblik, is nie beplan nie. Kom ons trek het ons hande uit na Rianne Matola vir 'n oomblik. En die rede hoekom ons 'n video wys is hierdie, ons gaan nou saam met hulle bid, is sodat mense soos ek en jy geïnspireerd kan word deur met wat ons het, die gawes wat ons kan gebruik. Hierdie Nysna brand is 'n huge ding. Maar iemand het al besef, hulle het iets wat hulle kan bied. En ons kan kyk daarna en inspired raak. So Here, dankie vir mense wat u woord ernstig vat. Wat besef, u gee vir ons gawes, u gee vir ons 'n manier, u gee vir ons 'n geleentheid om 'n verskil te kan maak, Here. En dit wat ons het, u sal dit vat. En u sal werk daarmee, Here. Dankie dat ons geïnspireer kan word. Dankie dat u vir Rianne Matilda bless. En dit wat begin is, Here, so groot sal raak en 'n impak verder sal maak soos dit klaar doen, Here. Dankie dat mense daarna kan kyk en sien, wow, God is goed. Dankie dat u hand deur hierdie beweging gesien word in Jesus naam. Amen. Amen. So eienaarskap, wat het ek? Wat van my besittings kan ek gebruik om 'n impak te maak? En hier sien ons 'n voorbeeld daarvan. Wat nog uitstaan is dat God vir ons, vir my en jou rentmeesters maak. As ons lees in hierdie stuk, sal ons sien dat daar 'n sterk fokus op rentmeesterskap ook. Wat beteken rentmeesterskap? Rentmeesterskap beteken die volgende, is om iets te bestuur wat nie jou eie is nie. Asof dit jou eie is, tot die voordeel van die eienaar. So wat het jy by jou? Wat het die Here vir jou gegee? En hoe bestuur jy dit? Want die manier hoe jy dit bestuur, gaan nie jou laat goed lyk nie. Dit behoort aan die Here. Mense gaan daarna kyk en sien, wow, die Here is goed. So daar's 'n manier hoe ons dit moet bestuur. Hoe bestuur jy dit wat die Here vir jou gegee het? Gebruik jy dit? Mors jy jou gawe? Spandeer jy dit net op jouself? Of gebruik jy dit wat die Here vir jou gegee het as 'n investment? 'n Investment in iemand anders se lewe, 'n investment in 'n klomp lewens, 'n investment in 'n situasie. Ons kyk baie keer na omstandighede en dink, hoe op aarde gaan ons dit fix? Maar jy kan dit wat jy het om te bring, kan jy bied en met God se hulp, met God se hand, kan enige omstandighede wat vir ons onmoontlik lyk, kan aangeraak word en ons kan 'n verskil sien. Stem julle saam? Dit wat onmoontlik lyk, ons dink byvoorbeeld aan, as ons kyk na dit wat in ons omgewings aangaan, rondom ons, daar is misdaad, daar is injustice. Dit wat ek en jy kan bring, as ons goeie rentmeesters is, kan ons net gehoorsaam wees, die Here kan dit verder vat,
En dinge wat ons soms dink onmoontlik is, kan die Here laat moontlik raak. Because all things are possible. Ons moet net getrou wees. Ons moet net gehoorsaam wees. God het vir my en jou gawes en talente te gegee. Hoor wat staan in vers 15. Vir die eerste slaaf het hy 5 kosbare goue muntstukke gegee, vir die tweede slaaf 2 en vir die derde slaaf 1. Vir een volgens sy spesifieke bekwaamheid. So, wat kan jy bied? Wie is jy? Wat is jou vermoëns? Ons sit in die aande by Higher Ground. Laas Sondag het ons begin met 3 colors of your gifts. En ons het vir elkeen 'n dokument gegee waar hulle 'n bietjie kan stilstaan op wie hulle is. Wat is my gawes? Wat is my persoonlikheid? Hoe funksioneer ek? Dis wat ons noem die shape dokument wat mense ingevul het en dan kan hulle agterkom, well, hier's hoe ek operate. Watse gawes is eg aan my? Watse talente is eg aan my? Dis goed om dit uit te vind. En ons gaan vanaand by Higher Ground gaan ons verder praat daaroor. Oor wat doen ons met hierdie gawes? Maar ons is bewus daarvan dat elke persoon het spesifieke gawes. Romeine 12 vers 6 vertel ons dat ons het gawes wat van mekaar verskil volgens die genade wat God aan elkeen van ons gegee het. My gawes is anderster as joune. Ek's bly. Maar wanneer ons gawes by mekaar kom, vul ons mekaar aan. En dis hoe die liggaam werk. Dit is hoe die liggaam van Christus function. Daar is krag in die verskillende gawes. Die verskillende kleure wat by mekaar kom. Wat is jou gawe? Het jy dit al ontdek? Al jou uitnooi, as jy dit nog nie ontdek het nie, ek wil jou nooi na vanaand se 3 colors of your gifts geleentheid toe sê 5 uur waar jy regtig kan ontdek wat jou gawes is. Ons is hier om jou te help guide daarin ook. En dis amazing om agter te kom hoe die Here jou gemaak. Wat kan jy bied en watse manier kan jy gebruik om dit te bied? As ons lees in Matteus 25 sien ons ook daar's aanspreeklikheid vir my en jou gawes en talente. God hou ons aanspreeklik vir dit wat hy vir ons gegee het. Hy hou ons aanspreeklik vir ons gawes en talente. Dit klink heavy, maar as jy verstaan dit wat hy jou mee gebless het, die eer daarvan, dan verstaan ons hoekom daai 'n heavy vers is, hoekom daai 'n heavy beginsel is. Want dit wat ek en jy mee sit, is so powerful, ons kan die wêreld verander. Daarom word ons aanspreeklik gehou. In vers 19 het jy gelees, na 'n lang tyd het daardie slawe se eienaar van sy reis teruggekeer, en hulle gevra om te rapporteer wat hulle met sy geld gedoen het. Eendag gaan God vir my en jou vra, wat het jy gedoen met wat ek vir jou gegee het? What happened? Het jy dit gemors? Het jy dit net spandeer op jouself? Of het jy 'n belegging daarmee gemaak? Hoe het jy dit benut? As ons met ons gawes lewe, is dit goed dat ons nie passief is daarmee nie. Die Here wil nie hê ons moet passief wees met ons gawes nie. En as jy kyk na die voorbeelde in vers 16, kan jy sien die eerste man, sy talente gehad, hy het dit verdubbel, het iets gedoen daarmee. Vers 17, die tweede man, het sy talente ook verdubbel. Maar wat het die derde man gedoen? Hy het dit net gaan begrawe. Hy het dit nie benut nie. Dis hoekom die eienaar se reaksie in vers 26 tot 27 so profound is. Hy is nie gelukkig met dit wat hy gehoor het gebeur het nie. Hy vat die slaaf aan. 'n Slegte slaaf, bad slaaf. Hoe kon jy dit doen? Want die talent wat vir hom gegee is gaan begrawe. Hy was passief daarmee. En wat doen ons soms? Ons sit met hierdie amazing gifts en talente en ons begrawe dit. Ons is passief met dit. Maar die Here wil nie hê ons moet dit begrawe nie. Hy wil hê ons moet dit benut, 'n belegging daarmee maak. En dan, as dit kom by jou gawes, wat is jou motivering? Vrees is soms 'n motivering wat maak dat ons nie ons gawes wil gebruik nie. Want wat sal die mense sê? Is my gawe regtig so profound? Kan ek regtig so groot impak maak? Kan ek doen wat daai persoon gedoen het? Daar's
As jy kyk op social media, daar's goeie Christene wat amazing groot goed doen. En dis great. Maar dit maak dit ons soms kyk aan en dink, my gawe is nie so groot nie. My gift, my talent gaan nie so groot impak maak nie. Daai is vrees. Vrees maak dit ons goeie sê soos dit. Vrees maak dit ons soms sê, wat as ek my gawe iets wil doen met my gawe en talent en dit werk nie uit nie? Wat as dit faal? Wat as dit faal? In ons lewens is al genoeg kere wanneer ons ietsie aanpak en dit misluk. Dit beteken nie dit gaan weer misluk nie. Maar ons hou soms vas, ons is soms bang. Uit die verlede is daar voorbeelde dat dit weer gaan gebeur. So vrees is 'n terrible, terrible ding. Ons motivering moenie vrees wees nie. Ons motivering moet wees Christus en die impak wat hy kan maak deur ons gawes. Want ek wil jou beloof, as jy kyk na jou gawes en jy dink dit is nie so huge nie, is nie so profound nie, God het dit vir jou gegee. Hy glo in dit wat jy kan doen daarmee. Hy sal dit vat en hy sal iets huge daarmee doen. Al voel jy nie so nie. Stem jy saam? Amen. Daar is twee tipes mense. En ons sien dit as ons die woord lees. Was twee tipes mense wat ek gou wil uitlig. Ons praat van wolwe. Wat kom by mense wat neem? Jy kry mense wat neem en mense wat gee. By die mense wat neem kry jy wolwe en bokke. Dis die voorbeeld wat ons baie keer sien. Wat doen die wolwe? 'N Wolf is gewoonlik die gierige, materialistiese mense. Daar's ongelukkig sulke mense in die wêreld. Stem julle saam? Nie dalk in 'n ander dorp. Die wolwe, die gierige materialistiese mindset sê wat joune is is myne en ek gaan alles doen om dit te kry. Veg teen die ranks op. Almal wil iewers kom, almal wil hulle eie koninkryk bou. Dis die wolf mentaliteit. Maar ons het ook die bok mentaliteit. Dit is 'n selfgesentreerde mentaliteit. Daar's mense wat so operate. En dit sê wat myne is is myne en ek deel met niemand. Sien jy ooit 'n bok rondhardloop en deel grasies met ander bokke? Nee. Sien jy 'n wolf deel dalk? Maar 'n bok het heeltemal 'n ander mindset. Hy doen wat hy moet doen vir hom. Dit is die mentaliteit wat ons het. Dis die mentaliteit wat ons soms het in ons eie harte. Ek gaan oop en eerlik wees met jou. Daar's kere wanneer ek soos 'n wolf voel. Werk hard genoeg om iets te kry, dan het ek dit, dan wil ek dit nie deel met iemand anders nie. So dan voel ek soos 'n wolf. Maar dit lyk ridiculous wanneer ek dit wat ek net het vir myself gebruik en ek hop rond soos 'n bok en deel dit met niemand nie. Wanneer ander mense saam dit kan geniet. Dis ons gawes. Ons maak so met ons gawes soms. Ons gebruik dit net vir onsself en ons wêreld daar buite wat dit nodig het. Maar ons ook 'n ander tipe mens en dit is die mense wat gee. Dis way anders. Daar's die voorbeeld van skape en lamme. Waar ons eers gepraat het van die wolwe en die bokke, praat ons nou van mense wat gee en dit is die skape en die lamme. Wat is die skaapmentaliteit? Dis 'n goeie rentmeester van God. Dis goeie rentmeester van God. En dit wat hy aan elkeen toe vertrou het. En 'n voorbeeld daarvan is om te sê wat myne is deel ek graag. Dis die skaapmentaliteit. Dan is daar die lam. Dis 'n persoon wat oorgegee is aan vrygewigheid en dit sê wat myne is is joune. Interessante ding tussen die wolwe en die skape en die lamme. Lyk 'n wolf vir jou enigsins of hy iemand anders nodig het om vir hom te sorg. Hy sal kyk op sy eie. Hy sal fyn wees. Maar 'n skaap lyk nie asof hy okay is op sy eie nie. Ek dink 'n skaap sal suffer op sy eie. Skaap het iemand nodig. En dis die mentaliteit. Is ons is afhanklik van God. Dis baie maklik om te kom op 'n plek wat ons voel ons is nie afhanklik nie. Ons het hom nie nodig nie. Daar's mense wat so operate. Dit kan gebeur. Maar die twee verskille daar is
Jesus het vir sy disippels gesê, hy stuur hulle in, nie soos wolwe onder die skape nie, maar soos skape onder die wolwe. Hoekom? Want die skaap is afhanklik van God. Dis 'n beginsel. Maar as ek weet ek het 'n skaap mentaliteit, dan besef ek, ek is afhanklik, so dit wat ek van God ontvang, is nie myne nie, hy gee dit net vir my, daarom deel ek dit graag. It's an amazing voorbeeld, is dit nie? So wees 'n lam, gee alles wat jy het vir God, alles wat jy het behoort in elk geval aan hom. En ek wil terugkom na my vraag wat ek gevra het in die begin, is wat het jy om te bied? Wat het jy om te kan gee? Hoe lyk jou gawe? Die woord is volop dat God jou geseën het met gawes, sodat die kerk kan function, ja, maar sodat die wêreld kan verander. Ons gawes is ook daar om mekaar te kan dien. Dis die beauty van dit. Ons kan mekaar dien daarmee, mekaar aanvul, maar is ook daar om 'n verskil te maak in die wêreld. Om 'n verskil te maak in die stad. Ons sê dit gereeld. Jy hoor dit amper elke Sondag. Wat doen ons as Doxadeo? We are city changers. We make city changers. Ek onthou 'n paar jaar terug het die van julle wat onthou, die onderwysers het altyd gesê, as ek jou 12 uur die nag wakker maak, dan moet jy die volgende kan sê. Dan sit altyd die beginsel wat jy geleer het daai dag. Jy moet wakker word en dit net kan sê. En as ek sê, nee, as jy my 12 uur die nag wakker maak, dan bel ek die polisie. Maar hierdie is omtrent daai geval. Ons in Doxadeo moet kan sê, what are we? We are city changers. What do? We make city changers. Dis wat uit ons uitkom. Dit is wat ons doen. Dis wat ons leef. Dis wie ons is. En ons kan dit nie doen sonder ons gawes nie. Daarom wil ek hê jy met jou gawe gebruik, vind dit uit en operate in dit. Hierdie wat jy hier voorsien, dis nie nagmaal nie, hoor. Maar ons het canvases neergesit. En hier's verf hier voor vir jou ook. En wat ons gaan doen binnekort is ons gaan musiek aansit en ek wil hê jy moet 'n oomblik vat. Dit is 'n profetiese oomblik eintlik. Waar jy die verf vat. En jy verf, jy los jou merk enige plek hier op die stad. Jy kan maar oor die wit gaan, dis ok. Maar wanneer jy dit doen, verklaar jy eintlik dat jy jou gawe vat. Jou gawe, jou talent, wat ook al kleur dit is. Dit lyk anders as die ander, dis ok. Maar jy los jou merk. Dit wat jy soms dink jy gaan doen as dit insignificant voel, ek wil jou beloof, dit los 'n merk. En saam met ander kinders van die Here wat hulle gawes byvoeg, verander ons die stad. Daarom kleur ons die stad in met God se goedheid, met God se liefde, met God se guns, met God se persoonlikheid, sy karakter, wie hy is. Dis hoe ons omgewing inkleer, deur net met ons gawes te operate, deur dit wat jy ervaar op jou hart. Sê nou maar jy sit hier en jy hoor van al hierdie stories, jy luister na Rian en Matilda se story, jy luister na Piet en dit wat hulle doen in mense se lewens. Dit maak 'n groot verskil in die omgewing, in die samelewing. Maar ek weet hier sit mense hier vandag wat ook drome het soos dit. Wat ook drome het om 'n verskil te maak, om mense se lewens te beïnvloed, om mense te vat byvoorbeeld en wie op hulle voete te bring, om mense te bemoedig, om mense kos te gee. Hier sit dit hierso. As jy dit vat, dan kan jy jou merk los in die stad. So ek wil vir jou vra, en ons gaan die diens afsluit op daai manier. Hoor 'n bietjie wat staan daar so op die bord. Hulle het 'n cool skrif wat in Matteus is. Matteus 5 vers 14. Here's another way to put it. You're here to be light, bringing out the God colors in the world. God is not a secret to be kept.
We're going public with this. As public as a city on a hill. Daar's verskillende kleure, verskillende gawes wat hier sit. Maar wanneer jy dit vat en jy maak 'n impak daarmee en jy hardloop net daarmee. You're bringing out the God colors. You're leaving your mark. As mense dan in die stad wandel, wanneer hulle in die stad net werk toe gaan, wanneer hulle net besig is, they will see the God colors. Maar ek en jy moet net opstaan en dit doen. Amen. Amen. So Here, dankie vir dit wat U ons mee toevertrou, Here. Dankie vir die gawes wat U vir ons gee. Dankie Here vir die mentaliteit wat ons kan hê van mense wat gee. Dankie vir harte wat hier sit vanoggend en bereid is. Bereid is om ja te sê vir U stem. Harte wat bereid is om hulle gawes en talente en drome wat van U afkom te vat en te hardloop daarmee in boldness so that we can see the God colors. Ek wil vir U dankie sê daarvoor, Here. Dankie dat U so goeie God is wat ons toevertrou met amazing, noble gifts. Dankie Here. En ek wil bid vir elke persoon wat hier is vanoggend, Here. As hier iemand sit wat sit met drome en planne om die wêreld te verander, Here, wil ek vra dat U vir hulle die geleentheid sal gee dat deure sal oopgaan, Here, soos in Rian en Matilda se storie, Here. Daar deure oopgegaan vir hulle om te kan bedien. En hulle het net gebruik dit wat hulle het. En kyk hoe U dit verder gevat, Here. En ek wil bid dat die mense hier sal sit vanoggend, Here, dat wat dieselfde sal beleef in hulle lewens. Ek vra dit in Jesus naam. Amen.